Hallo kosmaakvriend, ek het nog 'n oulike kitchen gadget by Temu gekry, 'n meatball maker. Kom ek wys julle hoe werk hy. Ok, hierdie meatball maker is regtig oulik. Hy het 4 sulke lang gleuwe en dan laai mens nou die pak jy die maalvleis daarin. Jy kan sien dis die eerste keer wat ek dit doen. Ek het te veel ingesit. Ek moet 'n bietjie afskraap. So ons laai gou-gou die ander van hulle vinnig so netjies daar sy in. Dan vat ons die snyertjie en ons wikkel frikadelletjies los. Dan pak ek dit mooi op my bakpapier. Ek het nog maalvleis oor, so ek maak gou-gou nog. Sny hulle ook af en pak hulle ook op die bakpapier. Dan is dit air fryer toe, 180 grade vir so 8-9 minute. Ooh, wow, dit kom te pragtig uit. Pak dit in die bakkie. Netjies 'n frikadelle vir die honde. Dan het ek twee of 'n paar van hulle liewer so 'n bietjie opgebreek. Astro is die proefkonyn. Hy lek sy lippe af en hy val dadelik weg. Och, heerlik, heerlik. So, dankie dat jy saam my kos gemaak het vandag weer. Ek waardeer geweldig. Like asseblief, share en los vir my 'n comment.